Hallo mense, ons is I'm the Gate Ministry. Ons is hier om vir julle te verduidelik oor I'm the Gate Ministry. Ons is 'n ministry met 120 kinders. 'n Paar van ons kinders gaan na die strate toe, bid vir mense. Ons leer hulle van Jesus. Ons het Dinsdae en Donderdag klasse in Kaimol vir ons kinders en ons het die Banhoek Valley se plaaskinders. Elke fortnight gee ons vir die plaasse kinders ook klasse om meer vir hulle te leer van Jesus, en baie van die kinders is honger vir Jesus. Hulle het ook deur hulle struggles lewe gekom, maar die Here het hulle geheel. Die Here het die pad gewys vir hulle. Ons Vader het hulle gewys hoe om die pad te loop met hom en hy het hulle gehelp om waar hulle is vandag. Baie van ons kinders het werke gekry, baie van ons kinders het in college toe gegaan en hulle geleerde gekry met Jesus. En ek wil net vir julle sê, mense, hierdie kinders van die ouderdom van 8 tot 16 en 20 het al op die strate gegaan, vir mense gebid. Ek het gesien in my eie oë hoe jong kinders gegaan het en vir mense gebid het om te heal en mense gewys die woord van Jesus. Mense, ek wil vir julle vandag sê, saai in ons ministry in, mense, en jy sal sien dat ons elke kind kan op die regte pad kan kry om vir hulle die woord ons wil hulle wys om die pad te loop met Jesus. Mense, asseblief, saai hier in en dit sal jou ook help. Net Pastor Rando, wat sê jy? Wat sê jy? Absoluut. Ja, want Jesus sê laat die kindertjies na my toe kom. Hy sê en as julle hierdie kinders verhinder, dan is beter vir jou om 'n meulsteen om jou nek te hang. En as jy kyk aan die ander kant, sal jy sien dat Jesus het ook die kinders geseën en dit is die motivering wat ons vandag vir julle gee. Kom ons help die kinders, kom ons bemoedig hierdie kinders en ons stel hulle op, veral hulle wat buite is, dat ons hulle 'n plek kan huisves en die Here ook daardeur vertrou om ook die goddelikheid aan hulle lewens ook te belê, sodat wanneer hulle ook daar uitkom, dat hulle ook aan ander kan belê. Ons weet en ons kan op julle staat maak. Mag die Here vir julle seën. Amen. Dankie, Pastor. Ons wil net sê, kyk op die bottom van hierdie video, daar gaan ons webwerf wees. Klim maar in, kyk daar binne, ons nommer is daar, ons e-mailadres is daar. Dan kan jy sien waartoe die kinders gaan. Ons het hierdie doel, die goal en die doel om hierdie kinders 'n blyplek te gee en te leer van Jesus. Dankie, mense. Wat sê die pastor? Absoluut, absoluut, absoluut. Ons weet julle is daar en die ministry moet u verstaan. Ons het hierdie fondse nodig en ons bid dat die Here julle ook sal seën na mate julle saai en dat die Here ook julle besighede seën, want ons weet dat ons het julle hulp nodig en ons kan op julle staat maak volgens die woord dat die Bybel sê in Handelinge dat hulle wat bevoorreg was, het ook die wat nie gehet het, nie gehelp. En ons prys die Here vir helpende hande wat belê in die koninkryk en werk van die Here. Amen. Amen. Dankie julle. Geseënde naweek, week. Geseënde naweek. Amen. Sal ek hulle disippels maak. Help these people. That someone will come to know.